Met hierdie video kyk ons hoe ons sortering na volgende vlak kan neem deur gebruik te maak van subtotals of subtotale. Dis 'n ingeboude funksie in Excel wat outomaties vir jou sekere groeperings van data sal subtotale opplaas of berekening opdoen. As ons na die data kyk, is die eerste vraag wat 'n bestuurder aan jou gaan vra is waarskynlik om vir my per departement of per streek die totale uitgawes aan te toon. Nou, die subtotaal funksie is gewoonlik die een in enige kursus wat ek aanbied waar mense na die tyd na my toe kom en sê, dit was nou die waarde vir geld, as hulle hierdie net al lankal terug geweet het. So kom ek wys julle hoe maklik is dit om dan byvoorbeeld die totale uitgawes per streek te kry. Kom ek wys eers vir julle wat ons gewoonlik sou gedoen het in die verlede. Ons sou waarskynlik binne in streek 'n selletjie selekteer het. Ons sou gegaan het na data en A tot Z en daar het ons streke gekry. Daarna sou ons waarskynlik tussen elke streek 'n rytjie gaan inplaas het, regsklik en insert. Kom ons doen nog enetjie hier tussen Kanada en Portugal en insert. Wat ons dan sou doen is, ons sal dan waarskynlik hierdie data selekteer, na ons home knoppie toe gaan en sê subtotal, selfde hier, selekteer en 'n subtotaal funksie daar sit. Nou in hierdie geval is dit baie eenvoudig, ons het nie baie data nie, ons het maar 36 lyntjies en daar is iets soos 4 streke, so hierdie kan ons binne 5 minute afhandel. Wat as jy werk met 30 streke? Hierdie kan letterlik 'n hele dag se werk wees. So kom ek wys julle hoe ek dit letterlik binne 5 sekondes kan doen. Ek gaan terug na my oorspronklike data en die goue reël by subtotale is om ten minste eers in hierdie geval die streek met die hand te sorteer. Die subtotaal funksie gaan dit nie vir jou sorteer nie, jy moet ten minste daar die eerste stap eers doen. Daardie kolom waarop jy die totale wil uitwerk, moet jy met die hand eers gaan sorteer. So ek kies enige selletjie in streek, ek gaan na data en ek sê, goed, kom ons doen na A tot Z. As dit in plek is die volgende 5 sekondes verder en jy het al die subtotale vir elke streek. So wat ek doen, ek selekteer enige selletjie in my data, ek gaan na die data knoppie en hier heel aan die regterkant is een wat sê subtotal. Kom ons kyk wat hy vra. Al wat ek vir my studente gewoonlik sê is, lees net deur elke opsie. En eerste keer moet ou dalk 2 keer dink wat jy moet doen, maar as jy dit die eerste keer verstaan, het jy dit. So elke keer is wat verander. Ons weet elke keer as die streek verander wil ek iets doen. So, ek sê elke keer as die streek verander. Wat moet dan gebeur? Geef my die som, jy kan gemiddeldes uitwerk, minimums, maximums, die keuse is joune. Kom ons sê die som. Ek soek die som. Dan vra hy vir jou, watter kolom moet ek som vir jou? In hierdie geval is dit dan die uitgawe kolom, gewoonlik die een met die syfers. Nou hier is waar die meeste studente die fout maak deur te sê, maar ek stel belang in streek, so jy moet vir my die totaal gee van streek. Nee, ek soek elke keer as die streek kolom verander, 'n totaal op die uitgawe kolom. Ek sê OK, en kyk hoe eenvoudig is dit. Na elke streek het hy vir my die totale ingevoeg. En boonbehalwe dit het hy aan die linkerkant vir my hierdie keuses gegee van 1, 2 en 3, waar ek nou die data kan in groepe plaas of beter vertoon op die skerm. So as ek 3 selekteer, wys hy vir my al die data. As ek 2 selekteer, haal hy al die onnodige data tussen en uit en gee net vir my die groot totale. As ek dalk dan na 'n spesifieke streek wil kyk, kan ek sy plus knoppie selekteer en kyk wat die details binne in Kanada of hom weer toemaak.
As ek op knoppie 1 selekteer, gaan hy vir my net die groot totaal wys. So 3 wys vir my alles, 2 breek hom af en ek kan enige streek weer gaan oopmaak indien ek na die details wil kyk. As ek dan nou nuwe data sou byvoeg, gaan ek waarskynlik net die subtotale afhaal, so ek selekteer binne my data, ek gaan weer na data, ek gaan na subtotal en hier is 'n remove all. En dan sit ek net die nuwe data aan die onderkant by, ek sorteer net gou weer vinnig volgens streek, gaan terug na die subtotaal en ek doen net weer 'n subtotaal vir elke streek, die totaal van die uitgawe kolom en en daar het ek die nuutste weergawe. Dis hy, dit is een van die mees ongelooflike funksies in Excel en dit gaan jou ure se tyd spaar.